Ons was so 4 jaar terug by 'n troue in die Drakensberge by 'n oord genaamd Dragon's Peak. Die Saterdag met die troue is ons almal aan die gang regmaak en klaarmaak en om af te gaan troue toe. Die onthaal en seremonie is somme in dieselfde lokaal en die lokaal is in die middel van die meer. So jy moet oor 'n houtbrug loop en dan is daar 'n houtdek waar almal maar saam staan en gesels. So is het tyd dat die seremonie begin. Almal gaan in en kry hulle sit. Na die seremonie klaar is, sê die dominee die bruidspaar het versoek, almal moet so lank op die dek buite gaan wag. So kom die bruidspaar uit en hulle wil 'n groepsfoto neem. So moet ons toe almal na die een hoek toe beweeg van die houtdek. Ons is nou omtrent so 90 mense wat almal daar moet staan. So met die gewag hoor ons hoe kraak die dek onder ons. Ons sê vir die bruidspaar, skuif vorentoe, die dek kraak. Nee, sê hulle, niks sal gebeur nie. So die tweede keer ons sê weer, skuif vorentoe, die dek kraak. En toe ons die derde keer wou sê, die dek kraak. En toe ons die derde keer wou sê, die dek kraak, toe lê al 90 mense binne in daai meer. Nou spartel almal rond, almal probeer almal help, uit die water kry. Party van skok swem sommer die meer in. Splish splash, I was taking a bath, long about a Saturday night. Yeah, rubbed up, just relaxing in the tub, thinking everything was alright. Well, I stepped out the tub. Ek spartel so tot ek voel ek kan staan. Die volgende oomblik kyk my man my so en sê, jy kan staan. Jou hakskoene is in my been ingepik. Nou is almal uit die water, almal spook en spartel, daar word geduik om die selfone te soek, handsakke, die skoene en die hoek. So gaan ons almal nou maar terug kamer toe, ons moet nou maar gaan droog aantrek en nou maar weer terug gaan by die onthaal. So sit ons wag toe nou maar vir die bruidspaar, hulle het nou gaan foto's neem. So toe hulle nou terugkom, toe hoor ons die bruidegom, ons die bruid swaai, dat hulle mooi foto's kon neem. Daar gly sy voets, daar val hulle weer. Wit rok, groen. Skoonsissies vat die brandslang en hulle spuit toe maar vir haar skoon, laat hulle maar die mooi foto's toe nou kon neem. So kom hulle terug by die onthaal. Toe hulle instap, toe speel die DJ vir hulle die Titanic liedjie. Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go on. Far across the distance and spaces. Dit is nou al 4 jaar en ons praat nog steeds oor daai troue.